het rivier en kerk en allemaal daar so by die huis. Ons is op die oomblik hier so in Guatemala. Hi! En ja, ons sit hier so op die dak. Ons is daai, wag net nou help. Wat is hierdie plek se naam? Ons sal julle nou wys waar presies ons is. Kom ons vertel julle eers waar ons vandaan kom nou net. Okay. Ons het vir julle 'n baie cool video gemaak in Peru in die berge. En toe word hy gedestrooi, so sorry daar. Ons het in Peru het ons na baie skole toe gegaan en Bybels uitgedeel en hallo. En in die berge in die Andesberge gaan hike so 3,000-4,000 meter in die lug op en na villages toe gegaan en Bybels uitgedeel. Ja, dit was ongelooflik om te sien soos om na die geleentheid te hê om na plekke te gaan waar soos daar nog nie die gospel gedeel was nie en dan actually soos God se woord daar te bring en soos 'n drama te doen en in truth en in hulle lewens in te spreek en vir hulle te bid en stuff en dit was amazing geweest en dit is soos 'n heel ander kultuur, hulle klere lyk anderster, hulle het sulke weird kleurvolle klere aan, hulle dra sulke crazy hoodies en sulke dik rompe en dit is ongelooflik, dit is en hulle is baie vuil. Hulle vuil. Jy moet net doen. Die water, ek dink die water is koud. Ons het tot hulle wil nie nou ons in die berge was, het ons vir 'n week niks gestort nie. Ons het net soos gewet. Want dis net daar's nie water nie. En dis so koud. Ja, maar dit was ongelooflik koel. Ons het soos vir baie healing gebid, ons het baie healing gesien. Ons het vir klein kindertjies, soos klein babietjies gebid wat sy kop pas soos in jou hand. Dis is intens, ja. So maar dit was Peru en toe het ons lekker vir 52 ure bus gery. Deur Peru, deur Ecuador en toe in Colombia in. Dus ons het op die map gesit omtrent so ver wat ons getravel het. Maar dit het ons 52 ure gevat. En ja, en toe het ons nou hier in Guatemala aangekom en kom ons wys net gou vir julle hoe lyk dit wel hierso. Hier is 'n dok waarop ons sit. Daar's goeie goed in die water. Daar's baie goeie goed in sulke bote oral. En dan daarso is daai is 'n vulkaan. Dit is vulkaan San Jorge. Hy is actually aktief. En daai kant is vulkaan Toliman. En agter hom is vulkaan Atitlan en Atitlan is dieselfde as wat die lijk se naam is. So, dink jy dit? So wat gaan ons op die stadium op die vulkane gaan doen? Ons gaan 'n marshmallow braai, sover ek weet, soos wat Paula sê, nê? Ja. Yes. Ja, ons gaan soos letterlik die marshmallow in die vulkaan indruk en om uithaal en hy gaan getoast wees. So, ja. Dit is nog aktief, ja. Yes. So ja, ons gaan julle op hoogte hou van al hierdie dinge. Ja, in Guatemala gaan ons, dit lyk of ons weer bouprojekte gaan hê en soos mense help met mudslides en sodat hulle nie hulle huise squash nie. En so aan. So ons is baie opgewonde. Ons weet nie regtig wat gaan aan nie. Ons begin môre. En dan sal ons julle op hoogte hou wat ons hierso gaan aanvang en wat God gaan hierso in ons lewens doen en deur ons lewens. Maar we walking by faith, dis maar alles wat ons elke dag doen. So ons mis julle verskriklik baie. En ons gaan julle op hoogte hou. Ja. Okay. Bye. Ciao. Ciao.